Wanneer Jezus oor die koninkrijk van God praat, ons is ook in die kerkelijke kalendertijd, is ons in die koninkrijkstijd, en wanneer Jezus oor die koninkrijk van God praat, dan vertel hy hierdie kort gelijkenis waarby ons vanochtend ook gaan stilstaan, wat gaan oor hierdie handelaar, wat nou maar handel gedryf het, en hy het perels gesoek en dit gekoop en dan weer verkoop, daar was een afzetgebied vir dit, maar die dag as hy hierdie waardevolle perel raakloop, dan gaan verkoop hy alles wat hy het, zodat hij hierdie perel kan koop. En dit is hierdie gelijkenis, wat ons ook so ietsie help, om die liefde van die Bijbel te kan verstaan, om Godse liefde kan verstaan. Want die liefde waarvan God praat, is soos hierdie handelaar, wat hierdie perel gekry het. En dan gaan hy net, en hy koop hierdie perel. Hy gee alles vir hierdie perel. En wanneer het gaan oor die liefde, dan weet ons dat die liefde vra alles van my en van jou. En as ons kyk na vandagse liefde, dan sien ons dat liefde gaan baie keer net oor onsself. Nee, en hierdie gedeelte sê vir ons, want het sluit so mooi aan by die wet, want hierdie gedeelte sê vir ons, luister, dit kan nie oor jouself gaan nie. Want as ek hierdie skat wil hê, dan is dit iets wat buiten myself is, dan moet ek dit gaan haal daar buitenkant. Daar kan nie meer selfliefde wees nie, want wanneer ons kyk na liefde, in die Bybelse context, dan sien ons selfvervulling, hardloop langs die weg van selfontlediging eintlik, en selfbevestiging, hardloop langs die weg van selfloosheid, en selfhandhawing langs die weg van selfprysgawe. So iewers sê dit elke keer vir my, wanneer ek hierdie volmaakte liefde wat God in die wet vir ons gee, wanneer ek hierdie volmaakte liefde wil uitleef, dan gaan dit iets van my vra. Dan gaan dit soos wat hierdie handelaar hierdie perel gevind het, en alles moes verkoop om hierdie perel te kry. As ek en jy die volmaakte liefde wil uitleef soos wat die wet vir ons vra, dan gaan ek ook alles moet prys gee. Dan gaan ek nie meer dat liefde net na myself toe kan kom nie. Dan gaan ek moet toelaat dat die Heilige Gees deur my liefde uitleef. Dat ek nie die instrument sal wees waardeur die liefde uitgeleef kan word. En as ek op daardie manier liefde gaan uitleef, wanneer het nie meer oor myself gaan nie, dan sal ek sien dat ek ware liefde vind. En mag jy in jou uitleef van jou liefde vind dat dit nie oor jouself gaan nie, maar dat dit eintlik oor die ander gaan en die opbou van die ander gaan. En dit is waar ons baie keer val, want ons wil net alles vir onsself hê. Ons wil net hê dat ons oë gerig moet wees op die eie ek, terwyl die Bybelse liefde sê nee. Kom ons kyk na buitekant toe. Kom ons kyk anders te na die wêreld daar buite. Kom ons leef Godse liefde wat al reeds in ons is, kom ons leef dit na buitenkant toe. Want dit is die geheim van die koninkryk. Nie selfliefde nie, maar Godse liefde wat in my is, om dit te leef na buitenkant toe. En ek wil hê dat jy vir 'n paar oomblikke net gaan stil word, en vir 'n paar oomblikke sal nadink, en met die Here sal praat oor die type liefde wat jy uitleef. Hemelse Vader, ons besef dat ons liefde nie volmaak is nie, dat het nie perfek is nie. Hemelse Vader, kom help ons om die liefde uit te leef wat U wil hê ons moet uitleef. Om alles prys te gee, dat het nie oor onsself gaan nie. Help ons dat ons liefde ander mense sal opbou. Dat dit 'n ruimte sal skep waar hulle U kan raak sien ook in die manier hoe ons dit uitleef.
Hemelse Vader, vandag het ons die voorreg om ook die perfecte liefde te kan sien hier by die nagmaalstafel. Kom verander ons harte wat dalk somtyds hard is, kom maak dit sag. Kom vergewe ons vir die kere wat ons so op onsself gefokus was, dat ons nie ander rondom ons raak gesien het nie. Kom was ons skoon met die bloed. In Jesus naam bid ons dit. Amen. As jou Bybel saamgebring het, ons gaan kyk na Matteus 13. Matteus 13 vers 45 tot 46. Het is een baie eenvoudige kort gedeelte hierdie. Wanneer Jesus sê, met die koninkryk van die hemel, gaan dit soos met een handelaar, wat op soek is na goeie perels. As hy een baie waardevolle perel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het, en koop die perel. Ek lees dit net weer. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met een handelaar wat op soek is na goeie perels. As hy een baie waardevolle perel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop die perel. Nou, ek weet nie wanneer laas het jy passievolle mense gesien nie, maar passievolle mense is gewoonlik inspirerende mense. Hulle hele levensverhaal, hulle ideale, hulle drome, hulle acties, alles motiveer ons. As jy 'n passievolle mens sien, dan raak jy ook opgewonde. Passievolle mense is geneig om dit waarin hulle glo te kan verkoop ook, want hulle leef dit, hulle glo dit. Hulle maak een of ander levensenergie by onsself ook los. En so is daar baie verhale van mense wat passievol geleef het. En gister kon jy dit seker nou weer sien, wie van julle wat al rugby gekyk het, hoe baie passievolle ondersteuners is daar. As jy gekyk het al die wedstryd tussen die All Blacks in Australië, hoe passievol is daai All Blacks, né? Dis mense wat lief is vir iets, wat het eenvoudig net uitleef. En as jy so 'n persoon dophou, dan sal jy sien, hulle gedrag is aansteeklik. Omdat hulle nie kan ophou praat daaroor nie, omdat hulle oorborrel daarvan, dis vir hulle 'n saak eintlik van lewe en dood. Om passievol te wees daaroor. Want passie is die drijfveer agter die beste musiek wat nog ooit geskryf is. Passie is die drijfveer agter die mooiste kunswerke, agter die beste drama en literêre werke wat nog ooit geskryf is. Passie veroorsaak dat die onmoontlike moontlik kan word. Want sonder passie is die lewe maar net eenvoudig monotoon. En word dit net routine, maar passie verander alles. En as ons oor die koninkryk van God praat en ons staan stil by die koninkryk van God, dan kan ons nie anders as om by Jesus Christus stil te staan nie. En Jesus was passievol oor die koninkryk van God. Hoekom? Hoekom kon Jesus passievol wees daaroor? Want hy het geweet waaroor gaan die koninkryk van God. En daarom is hy passievol en opgewonde daaroor. Dis soos in ons huis, as jy vir iemand anders 'n geskenk gekoop het, dan moet jy dit asseblief net nie vir die jongste ene sê nie. Want sy wil net dadelik dit vir die ander vertel. Hoor jy, mama het jou dit gekoop of dit gekoop, ne? So sy moet nie daarvan, want sy raak passievol daaroor om dit dadelik vir die ander persoon te gee. En dis wat Jesus was. Hy was passievol oor die koninkryk, want hy is die koning van die koninkryk. En daar waar hy in sy hemelse troonsaal gesit het, die middelpunt van die koninkryk,
en neergekyk het op hierdie wêreld en gesien het in wat 'n toestand hierdie wêreld is, het hy besef, maar hierdie mense verstaan iets nie van die koninkryk van God nie, en ek is passievol oor hierdie koninkryk, en daarom wil ek na hierdie wêreld toe kom, om vir hulle te kom vertel van die koninkryk, en wat hierdie koninkryk kan doen, en wat hierdie koninkryk kan beteken vir hulle. Jesus het die binnenwerke van die koninkryk geken, en hy ken dit. Jesus weet wat 'n verskil die koninkryk in jou lewe kan maak. Hy weet dat ek en jy dit nodig het. En dis hoekom dit ook sê, daai banner van ons, beywer julle allereers vir die koninkryk van God. En dit het Jesus nie om dowe nee te gesê nie. Want hy sê, as jy eers die koninkryk van God gaan vind, dan gaan alle ander goed verander in jou lewe. Jy gaan anders te begin kyk na die lewe. En die profete het daaroor gepraat. Die profete het gesê, hier gaan iemand kom wat 'n verskil gaan kom maak. Iemand gaan kom vertel van 'n koninkryk. Daar in Jesaja 61, daai eerste drie verse, kom sê die profeet Jesaja vir ons, maar hierdie persoon wat gaan kom, gaan vir ons kom vertel van die blye boodskap. Hy gaan kom praat met mense wat in nood is, want hy is 'n verlosser. Hy gaan dit kom gee. Binne hierdie koninkryk, gaan dit daaroor om moedelose mense op te beer. Hierdie koninkryk gaan daaroor om mense wat op een of ander manier vasgevang is, vry te laat uit hulle omstandighede uit. Hierdie koninkryk waaroor Jesus passievol is, gaan oor genade. Dit gaan oor ere in plaas van smart. Dit gaan oor vreugde in plaas van droefheid. Dit gaan oor blydskap in plaas van hartseer. Dis waaroor die koninkryk gaan. En dis hoekom hy vir jou sê, beywer jou allereers vir hierdie koninkryk. Want as jy jou beywer vir hierdie koninkryk, dan word hierdie goed deel van jou. Dan begin jou lewe anders te daarna uitsien. En dis hoekom hy volgens Filippense 2 vers 5 gesê het, maar ek verlaat hierdie hemelse troonsaal, hierdie troonsaal van die koninkryk sal ek verlaat en na hierdie wêreld toe kom. En as ek in hierdie wêreld is, wil ek hulle vertel en passievol dit uitleef. En het hy dit nie gedoen nie, was hy nie passievol daaroor nie. Hy het ons ook om oopmaak. Dag en nag het hy dit geleef. Van die begin van sy bediening af het dit vir hom gegaan oor die koninkryk, om die koninkryk bekend te stel. Want as ek die koninkryk bekend stel, dan sê ek vir die mense, kyk nie, hoe lyk God se hart klop. En dit is wat hy keer op keer kom doen het. Hy kom geef somme vir ons die grondwet van die koninkryk. As hy daar in Matteus 5 kom in die bergrede en hy begin en hy sê, geseend sal jy wees as jy weet hoe afhanklik jy van God is. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Wat? Want aan hulle behoort die koninkryk van God. Nie wanneer het om myself gaan nie. Wanneer ek precies doen dit wat hierdie handelaar gedoen het om alles te verkoop ten einde hierdie skatte kan kry. Wanneer het nie meer om jouself in hierdie lewe gaan nie, maar om die koninkryk gaan, hy sê, geseend sal jy wees. Gelukkig sal jy wees. Want jy gaan anders te leef. Jy gaan anders te begin kyk na hierdie wêreld. En maar dis nie waar Jesus gestop het toe hy oor die koninkryk gepraat het nie. Hy het 'n klomp gelykenisse vertel oor die koninkryk, om vir ons 'n beter perspektief te gee op hierdie koninkryk. Hy het, om hierdie koninkryk bekend te stel, het hy mense gesond gemaak. Siekes het hy genees. Hy het honger mense gevoed. En daardeur ook wonderwerke gedoen. 5000 mense kos gegee. Hy het natuurkragte onder sy beheer gebring. Hy het dooie mense opgewek. Hy het uitgereik na randfiguur mense. En daardeur het hy gesê, mense, dis hoe die koninkryk lyk. Die koninkryk lyk nie soos wat jy dink hierdie wêreld lyk nie. Nee, dis 'n ander koninkryk. Dis 'n koninkryk wat nie van hierdie wêreld is nie. Dis hoe ek dit aanvanklik bedoel het, dit moet wees.
En hij zei, maar ik wil hê jullie moet deel word daarvan. Nou wil ik vanochtend vir jou vraag, hoe passievol is jij oor die koninkrijk van God? En dan sê ek nie oor die gemeente nie, hoor my mooi, ek vraag nie vir jou hoe passievol is jy oor NG Suid nie, dalk sit jy hier vanochtend en jy is passievol oor NG Suid, dalk sit jy hier en jy is nie so passievol oor NG Suid nie. Wanneer dit sê, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God, dan sê dit nie beywer jou vir NG Suid nie. Dit sê vir jou vir die koninkryk van God, want die koninkryk van God is veel groter as wat NG Suid is. Hoe passievol is jy oor die koninkryk? Maak dit jou opgewonde om te dink aan die koninkryk van God? Maak dit jou opgewonde om die boek van die koninkryk te kan lees, die Bybel te kan lees en daardeur gevoed te word? Leef jy dit passievol uit in hierdie lewe? Of laat jy toe dat die lewe jou druk en verdruk en afdruk en platdruk en die laaste bietjie energie uit jou uittap? Hy sê, as dit die geval is, dan moet ons weer kyk na die koninkryk, dan moet jy weer die koninkryksbeginsels net weer afstof. Jesus vertel hier 'n eenvoudige gelykenis en hy sê, man, daar was 'n handelaar, 'n rondreisende koopman, en hy sê, maar hy het rondgegaan en hy het gespesialiseer in parels, so hy het gekyk waar hy 'n goeie parel kan koop en vir hoeveel wins hy dit weer kan verkoop. Dis hoe hy sy bestaan gemaak het. Maar hy sê, op 'n dag dan sal hierdie man waarskynlik, as hy op 'n goeie parel afkom van onskatbare waarde, dan gaan hy alles verkoop wat hy het. Alles. Hy gaan van alles ontsla raak, sodat hy net hierdie een parel kan koop. So alles wat vir hom in sy lewe belangrik was, alles wat hy oor die jare by mekaar gemaak het, al sy besittings wat dalk vir hom kosbaar was, hy sê ewe skielik verdwyn daardie belangrikheid van daardie besittings. Hy sê, al wat ek fokus is hierdie parel, ek moet net hierdie parel kry, hierdie goed is nie meer vir my van belang nie, ek wil net hierdie parel hê. Dit is al waarom hy kon dink. En Jesus kom sê vanoggend vir my en jou, daar is 'n skat en dis die koninkryk. En as jy hierdie skat ontdek, as jy die waarde van hierdie koninkryk ontdek, as jy dit begin verstaan, dan gaan jy sekere goed in jou lewe net eenvoudig begin uitsny en sê, maar dit is nie meer vir my van belang nie. Dan gaan jy doen dit wat Filippense 3 mos sê, om te sê, maar ek beskou dit nou as waardeloos. Want om die koninkryk te besit, dit is alles. Dit verander alles. Vir diegene, as jy nou gaan kyk in die Bybel, diegene wat hierdie koninkryk gevind het, wat hierdie skat gevind het, wat die waarde daarvan besef het, en die impak wat dit gehad het op hulle lewe, dan kan jy gaan kyk, hulle het anders geleef. Die disippels was nie dieselfde as wat hulle voorheen was nie. Hulle los alles toe hulle hierdie skat kry, en hulle volg vir Jesus. En daar is 'n proses van verandering wat by hulle plaasvind. En gaan lees die boek Handelinge, wat 'n verskil dit in hulle lewe gemaak het. Die Samaritaanse vrou by die put van Jakob, sy die skat ontdek, gaan vertel sy vir almal in die dorp, word sy 'n getuie. Die mense wat verlos is, die mense wat genees is, die mense wat gevoed is, die mense wat dit gehoor het, hierdie boodskap gehoor het, die mense wat dit gevoel en ervaar het, die tollenaar, die Romeinse offisier, die blinde, die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, die besetene, hulle allemaal, wat aan die koninkryk ontdek het, sy lewens het totaal eweskielik net verander, en het hulle getuies geword vir hierdie koninkryk van God. Toe ek die koninkryk ontdek het, het my lewe ook verander. En soos wat ek vandag hier staan, is ek nie perfek nie, ek het baie foute,
Maar die koninkryk is my belangrik. En ek probeer dit so ver as moontlik leef. En dit is wat by elkeen van ons moet wees. Want onthou, vir my en jou om vandag net hier te kan sit en te kan hoor van die koninkryk en die voorreg om te kan deel hê aan die koninkryk. Wat sit daar agter? Dit, 'n baie duur prys. Dit het die een wat passievol was oor die koninkryk. Dit het van hom alles gevra. So passievol was hy. Dat hy sy lewe gegee het. Dat sy liggaam daar aan die kruis gehang het. Dat sy bloed gevloei het. Omdat hy passievol was daaroor. Omdat hy geweet het, dit is wat ek en jy nodig het. Want dit maak die verskil. Maar dit gaan van my en jou vra om alles weg te skuif. En soos hierdie handelaar net daai een ding te soek, hierdie koninkryk. Om myself te beywer, my allereerste beywer vir die koninkryk van God. Om dit jou eerste te doen. Wie sy lewe om my wil verloor, hy sal het behou. Om soos 'n koringkorrel dan in die grond te val en te sterf. Om die geseëndheid en die geluk te ervaar van iemand wat afhanklik is van God. Wat beteken dit? Ek gaan moet net eenvoudig weer sterf in myself. Ek moet dit eintlik op 'n daaglikse basis doen om die volheid van die koninkryk te ervaar. Moet ek op 'n daaglikse basis sterf in myself? Moet ek op 'n daaglikse basis sê, Here, dis nie my idees en denke nie. Ek wil u idees en u denke volg. Kom verander my denke, Romeine 12 vers 2. Nie meer my eie pogings nie, Here. Maar vandag maak ek opnuut 'n keuse om deur u genade te leef. Om u voor oë te hou, die begin en die volleinde van my geloof. Here, nie my eie geregtigheid nie. Maar Here, Jesus, in u geregtigheid, in u, dit wat u aan die kruis gedoen het. Nie my wil nie, maar u wil. Here, ek kies vandag weer opnuut om my sondige begeertes een kant toe te sit. Wanneer dit gaan oor hierdie koninkryk, is dit alles of niks. Vir Jesus gaan dit oor alles of niks. Hy sê ook in die woord, ek en jy kan nie twee baase dien nie. So hoe passievol is jy oor die koninkryk van God? Die koninkryk van God moet jou lewe verander. Volgend saamgebring om 'n dood eenvoudige illustrasie te maak. Dis 'n donker bril. En die meeste van ons het dit. En as jy daar buite is in die son lig, kan jy eventuele hoofpyn ontwikkel as jy nie 'n donker bril opsit nie en die skerp lig daar buite. Maar as ek hierdie sonbril opsit, as ek hom sou opsit, dan verander dit alles. Die hele prentjie hoe ek na buitekant toe kyk. Dit is nie dieselfde as sonder hom nie. As ek kies vir die koninkryk van God, op 'n daaglikse basis dit weer kies, dan sit soos wanneer ek hierdie bril opsit. En alles in my lewe, letterlik alles verander. Ek kyk op 'n nuwe manier, ek kyk vanuit God se oë na hierdie wêreld. En dis wat moet gebeur. Want hy sê, as jy dit gaan doen, gaan jy geseënd wees. Dan sal jy gelukkig wees, want die wêreld gaan jou nie gelukkig maak nie. Die wêreld gaan jou dreineer, gaan jou tap, gaan jou moedeloos maak. Maar hy sê, ek het juis vir jou hierdie koninkryk, dat jy moet deel wees daarvan, om anders te leef. Om iets anders te ervaar. Om te ervaar dit wat ek vir jou in gedagte het. Om te ervaar hoekom ek vir jou gesterf het. En mag jy die koninkryk gaan uitleef ook. Mag jy passievol raak oor die koninkryk. Mag die Heilige Gees, soos wat jy ontsla raak van alles in jou lewe, mag hy jou opnuut kom volmaak dan. Sodat jy oorloop vir die koninkryk. Dat dit gaan oor die koninkryk. Dit gaan oor God. Ek en jy het net een lewe. En kom ons lewe voluit.
Ons het die skat gekry. Kom ons kyk wat moet uitgesny word en ons sny dit uit. Sodat ons hierdie skat al hoe mooier na vore kan laat kom. Amen. Here Jesus. U koninkryk is alles. Sonder u is ons niks. En volgend verklaar ons ons afhanklikheid van u. Dankie vir u genade. Dankie dat u passievol is oor die koninkryk. En dat u dit kom uitleef het en dit moontlik gemaak het dat ons nie Jode ook deel kan hê aan die koninkryk. Dankie dat u genade net vir ons genoeg is. Dankie dat ons koninkryksburgers kan wees. Here, help ons om passievol te raak en te wees oor die koninkryk. Help ons dat ons ons allereer sal beywer vir die koninkryk van God, want u sal dan alle ander dinge vir ons gee wat ons nodig het. Dis u belofte. Dankie vir die belofte ook dat geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk. Here, ons verklaar vanoggend ons afhanklikheid van u. As gemeente doen ons dit. As Nelspruit Suid doen ons dit. As individue doen ons dit. Here, ons kom bid vanoggend, kom maak ons oë oop vir die koninkryk. Verwandel ons hier buite leef in Nelspruit, in die wêreld, waar ons beweeg, in ons gesinne, by ons werksplek, in die skole. Maak ons oë oop vir die koninkryk. Laat ons die verskil uitleef, want U het ons lewe aangeraak. Kom leer ons oor die koninkryk asseblief, Here. U woord is vol daarvan. Kom wys dit vir ons. Kom voed ons op in die weë van die koninkryk. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons het vanoggend dan ook die voorreg om saam nagmaal te kan gebruik. Dit is soos 'n koninkryksmaaltyd ook. Dis 'n verbondsmaaltyd, maar 'n maaltyd wat ons koppel aan die koninkryk. En die Here Jesus, wat passievol was oor die koninkryk van God, het in die nag, voordat hy oorgelewer is, het hy hierdie tekens ingestel. En daarvan getuig Paulus, want hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. En die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, die brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. En net so het hy ook na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. En elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. En daarom sê ons in wese, is hierdie 'n verbondsmaaltyd, wat ons verbind aan die koninkryk, wat ons verbind aan Jesus Christus. En as deel van 'n verbondsmaaltyd, sê ons, dis 'n gedagtenismaaltyd. So ons dink terug aan dit wat hy vir ons gedoen het. Hierdie is ook 'n waarborg. So seker as wat ons hierdie brood sien, en so seker as wat ons hierdie wyn sien vanoggend, dit eet en drink, so seker kan jy wees dat hy vir my en jou aan 'n kruishout gesterf het. In die derde plek is dit ook 'n gemeenskap met die lewende Here en met mekaar. So hy bind ons almal aan mekaar ook. In die vierde plek verkondig het ons toekomsverwagting en dat ons sê dat ons dit sal gebruik tot die dag wanneer hy weer kom en ons saam met hom in die hemelse troonsaal dit sekerlik sal gebruik. Die vyfde plek is dit 'n vreugdefees. Dit moet jou bly maak om deel te wees van hierdie koninkryk. Om te weet dat ek verlos is, dat ek 'n koninkrykskind is. En dis 'n fees van dankbaarheid.
gevolg van dit wat hij gedoen het en op grond van dit wat hij gedoen het, is ek dankbaar vanoggend. En wil ek ook my deur hierdie sigbare tekens my geloof versterk en in dankbaarheid gaan uitleef ook. En daarom, voordat ons hierdie tekens gebruik, is het ook nodig dat jy mooi sal dink oor jou eie lewe. Wat is jou posisie voor God? Is het nodig om vanoggend 'n paar regstellings te maak? Dan doen jy dit. Sodat jy die volheid van hierdie nagmaal dan ook kan ervaar. Ons gaan nou die tafel in gereedheid bring. So, dankie julle.